Goeiedag en baie welkom by Woordspieël, waar ons weer vanoggend in die woord van die Here inkyk en ons wil Jesus Christus daarin raak sien. Ons doen dit nie om net 'n klomp kennis of inligting te kry nie. Ons doen dit met die sentrale tema van die hele woord in gedagte en dit is Jesus. Jesus is die woord. Die Bybel wat ons het, praat van die woord en dit is Jesus, 'n persoon. En ons wil in verhouding met hom staan en ons wil toelaat dat die Heilige Gees ons transformeer om meer soos hy te lyk. So maak jou hart oop om vanoggend weer toe te laat dat die Here jou aannames of keuses, jou leefstyl, jou wêreldbeskouing dalk uitdaag om dit dan oor te gee en in lyn te bring met Jesus. So ons kyk in Genesis hoofstuk 19 in en dis die storie van Lot wat ons hierso optel. My tema vanoggend is dryf. En ons lees vers 9. Staan op sy, het hulle geskree. Jy het as vreemdeling tussen ons kom woon en nou wil jy vir ons kom sê wat ons moet doen. Ons sal jou nog slegter behandel as vir hulle. Hulle het Lot begin vasdruk en nader gekom om die deur af te breek. Ek gaan lees gerus daar die hele hoofstuk. Maar ons sien hierso stelselmatig Lot wat homself met die semels meng. Eers nadat Lot en Abraham se paaie geskei het Lot sy kamp naby Sodom gaan opslaan. En nou woon hy al in Sodom. Ek sien in 'n vorige hoofstuk dat daar pertinent vir ons gesê word dat Abraham niks met die goddelose stad te doen wou gehad het nie. Maar Lot het naby aan hierdie goddeloses gaan woon en toe deel geword van hierdie stad. Ons sien hier baie interessant, hy is nog steeds as 'n regverdige genoem deur God. Blykbaar het hy nie gedoen wat hierdie goddelose mense gedoen het nie, maar hy was geraak deur wat hulle gedoen het en wat daar gebeur het. Toe die pop op die fan tref, toe spat dit op hom. Wie weet, as God nie ingegryp het hier en Lot uit daardie plek uitgered het nie, sou Lot heel moontlik net soos daardie goddeloses geraak het. Ek sien later, in die volgende hoofstuk, soos wat ons lees, dat sy vrou en sy dogters verseker al beïnvloed was deur die kultuur en die leefstyl van Sodom. Die dryf na die verkeerde dinge toe is baie stadig en onbewustelik. 'n Mens kom dit nie altyd agter nie. Wanneer jy egter jou oë oopmaak, dan kom jy agter en jy besef hoe ver jy al gedryf het. Hoe ver weg jy is van waar jy eintlik wil wees. Mense is verbaas dat daar dan sulke slegte goeders met hulle gebeur. Hoe het my huwelik op hierdie plek opgeëindig? Hoe het ek in hierdie gat beland? En dan keer op keer kan ons dit eintlik maar terugvat na klein kompromieë, klein besluite wat ons gemaak het, klein keuses wat ons dan nou eintlik op hierdie plek gebring het. Ons het gedryf. So kom ek en jy werk eerder daagliks teen die stroom, om daagliks gesonde gewoontes van Bybelstudie en vas en gebed en oefening en eenvoud en vergifnis en daardie tipe goeders te bly beoefen elke dag, sodat my hart by God bly en my hart by God se hart bly en ek nie opeindig tussen die varke nie. Kom ons bid saam. Heilige Gees, help my om daagliks dissipline te handhaaf, sodat ek naby aan U bly en sal wegbly van dit wat boos is. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê, deel hierdie met iemand, subscribe en like dit en ons sien mekaar weer by 'n volgende keer.